Goeiemôre almal, so lekker om weer saam met julle te wees vanmôre. Ons praat daarvan om goed te doen en dat ons nie sal moeg raak om goed te doen nie. Ons praat daarvan dat jy nie sal net sit en niks doen nie. Nou deur goed te doen en mense te dien en behoeftes te sien en dit te kan vervul, dit is om goed te doen. En selfs om die evangelie te verkondig. Dis om die goeie evangelie, dit soos ons dit noem, die goeie evangelie van Jesus Christus te verkondig. Dat ons nie sal moeg word vir mense hande op te lê, moeg word om vir mense te profeteer, moeg word woord van kennis, woord van wysheid, moeg word om in die geloof te staan. Dat ons nie sal moeg word nie, maar dat ons sal staande bly en dat daar's vir ons 'n vergoeding. En dis nie as gevolg van wat ons doen nie, is as gevolg van wie Jesus is. Ek lees vir ons versie uit Galasiërs 6 vers 9 en sê: en laat ons nie moeg word om goed te doen nie, want op die regte tyd sal ons maai as ons nie verslap nie. As ons aanhou, en hy sê aan die einde, moenie verslap nie, want jy gaan dan maai en moenie moeg word nie. En ek wil julle elkeen bemoedig vanmôre. Laat hierdie dag vir ons 'n seën wees en laat ons met ywer die Here dien en met ywer daar wees om mense te kan help, om goed te doen aan mense en die evangelie wat 'n goeie nuus is te verkondig. En laat die Heilige Gees jou lei vandag. Vra, Heilige Gees, lei my, wys my waar kan ek goed doen? Waar kan ek laat mense die Here Jesus beleef deur my vandag? Ek wil graag vir ons bid. Dankie Here Jesus vir elkeen vandag, dat hulle goed sal doen en nie sal moeg word om goed te doen nie. Dat hulle deur U Gees gelei sal word, Here, en die goeie nuus sal verkondig van U Here Jesus. Heilige Gees, lei elkeen. Gaan met hulle en laat hulle net sal aanhou en sal deurdruk en sal sterk staan in U Here Jesus, want U is ons krag en U is ons sterkte. Maar help ons, Heilige Gees, om nie moeg te word om goed te doen nie. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Amen en mag jy 'n wonderlike dag hê.